Goeienaand en welkom by nog 'n uitsending van Stoom saam met oom Sit. Coach, hoe gaan dit daar? Hallo oom Sit, ek het hierdie episode het ek nou iets gedink man. Hierdie episode, ons vat die episode en ons sit die ding in die lig. En ons kyk wie gaan hom vang. Ok, ja nee, van my kant af, goeienaand aan al die kykers. Weer eens baie dankie dat ons vir julle kan besig hou. Om 'n bietjie inligting deur te gee wat gebeur in die Overberg ten opsigte van die groot uitdag en die streek uitdag. En ja, julle wat die kykers is, julle maak die program en daarvoor wil ek vanaand vir julle weer eens sê baie dankie. Ja, ons het ons moet net daarom ook noem dat Testasdal United het sy tweede agtereenvolgende wen gehad in die gemeenskapskuld. So ek wil vir hulle sê, hulle het gewen ook Valley en Montreux, die twee agter mekaar. So ek wil vir die manne dan sê, well done boys, well done. Ja nee, Trave, uiteindelik, baie geluk daarso. Dit kan net beter en beter en beter. Ek hoop julle gaan later soos goeie ou hooiwing word. Hoe langer jy daarso in die sak lê, hoe beter gaan dit wees. En lekker gaan het drink. Yes, hy, nee, baie beslis om sit, hulle, die manne woel daar, die manne woel. En ek is trots op die manne, want hulle deur het opgegaan en is moeilik om terug te kom om sit, as jy elke week na week na week verloor. En is baie moeilik om die manne mentally te kry, dat hulle die deurbraak maak. En toe die tweede ronde begin, toe begin die manne deurbreek en ek moet vir hulle daarmee geluk wens. Ja nee, hoe lang as jy moes nou maar by mekaar is, begin jy te gel en... Dit is hoe jy sê, dit veg ja. Uithou vermoë, deursettings vermoë en ja, die wil om te wen. En ja, baie geluk daarso, Trave. Dan coach ei, wil ek ook sommer van die geleentheid gebruik maak om vir die nuwe visiepresident van Boland Rugby, Pat Maran, geluk te wens met sy verkiesing as vice-president. Hy het skoonskip gemaakt. Ek dink die telling was 70 vir Dimitri en dan ek dink 140 vir Pet. Okay. So ja, as daar nog twyfel is in die Boland aan Pet se steen, dan het dit uit en uit verlede week die maaikie onder baie van die ouens se voet uitgeruk. En kom dat ons nou verenig agter hierdie Boland en dat ons aan die einde van die dag... vir hulle geleentheid gee, saam met die leier, om Benny van Rooi, en ja, as ek bijvoorbeeld kyk, waar ons was, waar Boland was, en waar Boland huidig is, is miskien nie daar wat ons regtig wil hê, dat Boland moet wees hier, maar ek dink, jy weet, baie keer in die lewe, dan verwag ons, die trein moet vinnig ry, en dis hoekom ons maar begin met die stoomtrein, ons is nie by die sneltrein hier so nie. Ons begin by die stoomtrein. Ons stoom saam. Want ons weet alles in die lewe vat tyd. En ons het al die jare het ons gesikkel en gesê, maar Boland het die borge nie, Boland en die dit nie, om lang baieke doen dit, en om kort baieke doen dat. En ten spuite van al die beledigings en opmerkings of aanmerkings wat hulle gemaakt het aan Benny, het hy sy cool gehou en ek het gesien die afgelope tyd het hy self beginne gekskeer met dit. En daar is borge nou. Daar is borge. Daar is vooruitgang. En ons moet vir Ombeni en vir Boland applaud. Vir hulle visie wat hulle het. Soos ek sê, in hierdie lewe gaan jy nooit allemaal tevrede stel en gelukkig maak. Correct, ja. Maar kom dat ons kyk, gee hulle die kans en dat kan ons hulle evalueer hier so na 4 jaar of 3 jaar van nou af. En ek dink, dan kan ons maar sê, maar julle het ook eigenlijk maar niks beteken nie, of as hulle iets beteken, laat ons krediet gee daar so. Correct, ja. Waar mens krediet in die leven moet gee. En ek dink, dit is vir my altijd so problematisch. Ons wil baie keer kritiseer, coach ei, en ons wil altijd net een stok in die wiel wees verstaan. Maar wanneer daar lof toe moet geswaai word, dan is ons baie synig met dit. En ek hoop rechtig waar as... Boland aan die einde van die dag omgedraai word, dat ons vir hulle krediet sal gee. 100%. Net soos ons hulle nou kritiseer. 100%. En dan die ander manne wat ook krediet moet kry om sit, is natuurlijk die manne van Overberg 1 streek uitdag. En daar die manne praat ons nou al heel
seisoen van. En dit is die manne daar van 'n klein plekkie genaamd Aniston. Hulle is Seahawks. Hulle is natuurlik die Overberg 1 kampioene. 2024 kampioene. Hulle gaan natuurlik nou uitspeel teen Overberg 2. Wenner daar, die span wat tweede gekom het, is Universals daar van Stanford. En ons wil vir hulle baie geluk sê met dit wat hulle aan die begin van die jaar uitgesit het vir hulle en wat hulle vermag het aan die einde van die seisoen. Ja, nee, van my kant af ook, meneer Geertse daar so, yes. Jy en jou span daar so by Seahawks, julle is vir ons absoluut 'n toonbeeld verstaan van hoe administratie moet geskiet binnen een klip, discipline en alles wat daarmee gepaard gaan. Ja, en baie geluk met hierdie eerste stap in die regte rigting na die groot uitdaag. Julle is nou die kampioene van die streekuitdaag 1. Dis korrek. Ons moet ek beskryf vir die luisteraars of die kykers verduidelik hoe die streekuitdaag werk in die Overberg. Dis opgedeel in twee zones, sone 1 en sone 2. So soos coach uit terecht gesê het, sal die wenner wat nou in sone 1 is, Seahawks te staan komt in die wenner in zone 2, dat lyk op die stadium asof het Spring Roses sal wees. En hierdie twee spanne sal dan uitspeel om te bepaal wie is die algehele wenner van die streek uitdaag in die Overberg. Dit beteken ook dat die wenner dan, die algehele wenner, word dan deel van die groot uitdaag volgende jaar as die Here ons spaar. So ja, ek het in die week het ek gehoor die manne daar so by Grabouw, hulle brom al klaar. Hulle sê, dit sal mis nou een feest wees, as daar drie groot uitdagspanne van Grabouw volgende jaar in die groot uitdag speel. So ek weet nie, ons hoop en vertrou dat die beste span gaat wen. Correct. Maar ek wil Rendel Moses ster, wil ek sien nie, sy ster gaat vreselik in die lucht wees, as daar drie spanne, en dit gaan geskiedenis wees, wat gemaakt word, dat daar drie spanne van een dorp, in die groot uitdagspan, in die groot uitdag sal wees, indien hulle dan sou deurdring om eerste te eindig in zone 2, Spring Roses nou, en dan vir Seahawks te wen. Coach, sal jy iets wil waag daar so? Ek wil nie eindelijk daar waag nie. Al twee hierdie spanne het hard gaan werk aan hulle bestuur. Al twee die spanne het hard gaan werk aan hulle spanne en hulle systeme wat hulle in plek gesit het. So, dit wat hulle vermag het, is baie goed. So, nou moet ons dit kyk, aan die uiteinde, wat span wil het die meeste hee? Ja, en een mens wil altyd, ek sê altyd, coach, as jy so ver gekom het, daar is mys een lied wat sê, ek het te ver gekom, om nou hier om te draai. Dis correct, ja. Want jy weet, om volgende jaar weer te begin, dan begin jy weer by nul. Yes. En jy weet nie of jy daai persoonlike jaar het, verstaan jy, volgende jaar. En dit mag wees dat jy in volgende jaar sikkel. Ons sien het in die geval van Universals. Universals het 2 jaar het hulle top geëindig. Yes. En dan eindig hulle nie top in hulle zone nie. Hulle eindig top in die streek uitdaag. En dan moet hulle gaan relegasie speel, uitspeel, teen Genadendal. Yes. Dat hulle, val hulle vast, al 2 jaar hulle vastgeval. En kyk, waar is hulle vandag? Hulle gaan hierdie jaar, lyk het my, maar tweede eindig in die zone 1. En ek het al juist verneem in die week morgen, het sê ook gesê, okay, ons het klaar die streek, in die streek gewen in ons zone, so morgen speel jylle maar net vir koek en bier, ons sien het as een friendly. En dit is eintlik jammer, verstaan jy, dat die span wat ek reken, wat baie potentiaal het, so Stanford, dat hulle het vir 2018 volgende jare gemis het, om in die groot uitdaag te speel. Maar okay, hulle sê staflak, as jy nie jou kans en nie die lewe benut nie, dan word het alle moeiliker. Ja, Amsa, dit is so. Al wat ek wil sê, dan net wat dit is, is om sit sê, in die groot uitdaag is het ook so, kanse kom nou en dan, en as jy nie die kans greep nie, dan sê vir baie vir altyd. Hy is forever lost. Ja, kyk soos Genadendal. Genadendal het geklous as het neet. Yes. En kyk, waar is Genadendal op die lok? Yes. Aan die begin van die jaar het ons gedink, Genadendal gaat sak. Maar nou lyk het vir my as het Blackleaf is. Blackleaf is wat gaat sak. So vir 2 jaar, verstaan, achter mekaar, was Genadendal daar binnen in die kookpot.
En hulle moes hulle pad oop veg. En hulle het reg gekry om elke jaar on top te eindig, om in die groot uitdag te bly. En hierdie jaar, soos die punte staan, nou lyk het vir my asof hulle redelijk veilig is. Nog nie, maar het lyk vir my asof het gaansbaai is wat gaan sak. Tensy die duis rol en die duis anders gaan val. En dan wil ons vir die manne, kyk, die wat ook al voorleef vir die manne wat nog moet uitspeel en dies meer, ons wil een sterkte toe wens om sit. En mag, dit is wat hulle graag wil hê. Ja, absoluut. En ons kyk uit daarna, en ons sien uit, dat die beste span, as oor vannags, gekroon sal word. Yes. Dan koets, ey jong, dit neek nie so in die Overberg, dit neek, in die groot uitdaag. Ja, omsit, ek sal nou nie, dit is nog een reesies. Ja nee, die rede kom ek sê, nee jong, daar is een man wat bitter ongelukkig is, Rendel Moses, hy is bitter ongelukkig. Hy kan dit net nie aanvaar en sien dat Caledon, die manne met die canola geel treie, nog steeds boos is. En vastklou aan hy. En Caledon het hulle voorsprong gereik met nog een punt nie. Hulle is nou 2 punte voor. Ek dink jy so nie. Ja, hulle is 2 punte voor, coach, asseblief, moet nie sê jy, hulle dink jy so nie, want ek weet, jy dink al wie aan Safkol. Caledon loop 71, en Safies loop 69. Ja, dis 2 punte wat hulle voor is, broer. Ja, hulle was 2 punte voor. Ja, jy het mis vir my gesê, van die stel, die wiskunde neek so een bykie, maar die somme is al uit. Ja, die somme is al uit, maar nie, toe sit nou sê, een man is Baron tevreden, toe toch ek, om sit praat van paaste. Nee, paaste. Paaste. Nee, weg gaan nie. Ons wil die bietjie stilstaan hier so by Rendel Moses. Jy weet nou, Rendel, nee, sy sterkte is mos geweldig in die lig. Nou, hy en Danny Boy het verlede week een lekker argument gehad, verstaan. Danny Boy het aan die begin, het hy so ietsie gesê, en maar ongelukkig, verstaan, jy, Danny Boy het nie die mas opgekom hier. En toes Danny Boy moes nog vermis ook. Yes. En dan denk ek, ay Danny Boy, hoe kom jy so? En ek het toe daar gepraat met Rendel Moses, en ons gaan goed hy inzet, gaan ons gewoon rol daar so van Rendel, waar Rendel praat. Bonus op Glaskasteel. Iets wat Sam Kool houdt, die laatste 4 jaar sikkel nie, 4 jaar sikkel, vandag uiteindelijk. Ek gaan nou die skuis net op Lamerie, maar die punt baie groter gewees het. Dit is definitief die eindjes wat ons ken, 2-3 jaar terug, baie underscore eindjes, maar Sam Kool die nodige 5 punt op het jaar, en dan gaan die pas aan die kant. Zeg of my, wat denk jy van Danny Boy, hy het vroeger gesê, vandag baas jylle, wat is die boodschap van Danny Boy? Ek had al 4 op die veld, hy kom, ek tik my van achteraf, ek sê amper om my vijf zo geet, en ek, as Danny Boy, ek sê, ek doe die bod op, of ek denk jy samenbring het, maar ek ging toe al zo'n klein lapje in die handel in eentje, dat was baie handel, as ek nogal rechter in person. Maar het lijkt my Safkol het een beetje gesikkel vandag, dat is nie Safkol wat ek ken nie, wat, is dat fout of wat? Iets op die glaskasteel is net die, iets op die glaskasteel, eerste jaar te Safkol definitief, ek geloof dat ek tel met 40 Safkol gewees het, Blablabla, 2 jaar te Safkol, Erens, die baie zwak 2 jaar te. So jy sê, ey die roos gooi sout die zo? Sout is niet meer om te gooien, ek ken nie die reintjes, ek ken reintjes van 2-3 jaar terug, maar die reintjes aan de dag, die laatste ben ek ken. Nee, wat is je boodschap voor Caledon, wat on top is? Die Caledon vandag een goeie week van hierdie opgehaat. So sê, gaan we zo opskrif nou die dag waarvan ons sit, moet nie op jou lauweren wees hier. Caledon, die Boland kampioen, die hier is hem aan de Safkol. Ek beloof jou, wat mistake, verpaar jou. Oké, dankie. Oké, daar het ons het. Man was, die manse spirit was high gewees. Nou, ja nee, kijk, Rendel Moses is, ek sê altyd, jong, die man beweeg op die grens van Bente. Hy kan soms, kan die hart oorkom en dan denk ek betekens myself, jyne Rendel, jy is... Hoe het jy so gekom? Yes, maar mam sit, hy praat nie verkeerd as hy sê, die veld het net, het iets aan hom, wat 2 spanne laat bitter zwaar speel daar. En ek gaan nie die spanne sy naam noem nie, maar 1 was Safkol, en Safkol het verlede jaar verloren. En hulle, ons het gesikkel daar. Ek weet nie hoekom, Daiveld
net uit en uit so 'n moeilike plek is om te speel. Ja nee, laat ons eerlik wees, Safkol het gesukkel hierby, gesit het ek gesien. Ek was daar, ek het daar naby gestaan en daar het hare woorde geval. Mm. Ek het dit met kop geskud en vir myself gesê, "Ey, gaan dit dan nou so?" Mm. Maar hy coach was gladie. Coach Brendan was gladie happy nie. En hy die manne sommer reg het gesê wat in die kaptein ook. Mm. En maar weet coach, ek het daar gesit net, toe sit 'n wonder ek maar. Ek wonder my of die langse dat hulle so lank buite speel was Safkol of dit nie inpak het op hulle spelpatroon nou nie. Want dit is my snaak het hulle sukkel. Dit hulle sukkel genuine. En 'n mens kan nou die wind die skuld wil gee en dit, maar as jy op daai vlak is verstaan met daai tipe van kaliber spelers, dan behoort jy nie so, dan behoort dit te wees nie, man. Ja, omdat ek bedoel hy veld is bitter. Ek moet sê daai veld is bitter. Maar dis agter ons. Kijk naar die volgende een. Ja, nee, kom, ons praat sommer oor die ene vanmorgen. Ja. Winne. Ja, ons op besoek deur skrik vir niks. Ja, ek sien, jy het al sommer klaar handdoek ingegooi. Jy het al vanavond een blooiemp aan. Baie geluk, man, dat jy sommer nou al besluit ook in hier, dat Winne gaat jou petrol kom, of jou juice kom trap. Ja, maar jy het my groen baieklat uitgerek. Jy het my groen baieklat uitgerek. Nee, jy sien, ek het gesien ook in hier, daar is een blooiemp wat jy onderaan het, en dan denk ek, waar, ek ga jou die dirty trek. En dan sal ek nou maak, as ek nou die wiet van die groen baieklat, wat jy hier aangehaar het. Of hoe bedoel jy nou die groen baieklat van jaloersheid, dat Winne gaat wen worden? Nee, die groen baieklat van Safkol. Oe, excuse toch, ek dog. Ja, nee, dat is my klip, man. Maar wat ek wil sê om sit, ons verwagte grootte, Houston gaan kom. Houston is natuurlik, hulle het verlede week, het hulle wennetjie gekry daar. Nog as 'n wennetjie? Ja, hulle het hulle wennetjie gekry. So die week voor, hulle het ons baie gehad verlede naweek. So hulle het gerus, hulle skete is aan gewerk. So hulle kom weer full gates, kom jy maar na môre, daar na Grabouw toe. Ja, kyk, my persoonlike gevoel, jy weet, ek is 'n Safkol man, maar dat die mens ook maar krediet gee vir Houston. Houston is nie 'n makkelike span nie. Houston sukkel hierdie jaar. Hulle is dan hulle blaas koud en warm. Maar vir môre se wedstryd, ek is baie eerlik, Safkol is onder geweldige druk. Want Safkol moet wen, vir twee redes. Hulle moet wen, anders is hy 100.000 rand. Hy 100.000 rand. En jy weet waarna het gewees. Ja, ek weet glad nie. Ok, had ek miskien vir die luister as een bykie kleeg hier. In die top 12 word al 5 wedstrijden gespeel. Die span wat top eindig in sy streek, krijg 3 wedstrijden thuis. En dis waar ek bedoel, hy 100.000 rand, inkomste. Yes. En dit is alles waar oor dit gaan, want jy sat terug verlede week, nee, wat Rangers daar gaat score. Coach, toe het Rangers moest score daar so, toe sê die ref, nee, hy sê Trailie, toe hoor ek, toe verstaan ek die voorzitter het gesê, joh, daar spaar hulle vir ons 100.000 rand. So, dit gaan nie net oor die breaking rights verstaan, om top te eindig nie, dit gaan oor veel meer, want jy bring 'n extra wedstrijd. Correct. Een thuiswedstrijd bring jy na jou klub toe. Correct. Wat een bepaalde inspuiting is verstaan vir jou klub. So, in termen daarvan reken ek, is gaan Safkol onder geweldige druk wees verstaan, want dan nou, hy is die huidige kampioen, Bolland kampioen, hy is die streek kampioen, en jy, al die defendheiding. So, aan die ander kant het ons vir skrik vir niks. Hulle het niks om te verloor nie. Korrek, ja. Hulle het absoluut niks om te verloor nie. Hulle kan sat terugkom in 'n lekker jolet. In die kaarte lelik die mekaar krap. Vir Safkol, wat ek reken weer, Caledon gaan hoop dat dit gaan gebeur. Ja, want dit gaan vir Caledon dan net weer laat relax. Korrek, ja. Nee, elke week voor haar gehoop dat Safies vastval. Ja, maar aan die ander kant hoop Safies ook, verstaan jy, dat Caledon vastval. Safies, so, nee, Safies het nie een probleem nie.
Safies kyk net na hulle self. Nee, coach, jy laat die mens. Nee, reg, hulle kyk net na hulle self. Nee, almal wat hulle nog nie 'n wedstryd in die hand het. Nee, coach, jy laat die mens maar eerlik wees, jy wil nie nou 'n wedstryd verloor nie, want soos ek nou verduidelik het, dit gaan oor veel meer net om breaking rights te hê. Dit gaan oor daai 100,000 hy geld wat jy op daai Saterdag, hy ekstra geld wat jy kon verdien met 'n tuiswedstryd verstaan in jou ja, top 12. Maar ek sê weer om sit ons Safies fokus op die stadium net op hulle self om reg te maak die niggles wat nog kyk, daar was baie niggles daar op Perdasdorp, so ons moet nog gaan aandag skenk om dit eindelijk weer glad te skier. Ja, ek wil ook nie nou eers vir jou vraag wat dink jy van die wedstrijd môre daar so nie, jy gaan in elk geval vir my sê Safkol gaat wen, maar ek is geneig om ja, skin veroorsak wanneer daar vir opskudding. En dan wil ek die Rendel Moses sien. Ek moet hom dan daarna op die veld kry. Rendel, ek weet, vanaand slaap jy nie lekker nie. Maar van my kant af, ons hoop en vertrou die beste span wen. En dat rugby net aan die einde van die dag 7-4, ja. En dit is waaroor het vir my op hierdie stadium. En ons het ons ou vriende sien, wat half basta familie geword het, net die rugby, en dit is eindelijk waaroor het gaan. So ek sê, Safkol focus op hulle self. Die wedstrijd môre, hy sal homself, die antwoord sal kom na die 80 minute. Great, en dan die wedstrijd wat gespeel was hier so op Caledon? Coach A? Verliesdorp, ja. Maar die huisman het mos die vorige week mos vir 50's uitgedeel as vir Elvisie. Ja. Maar toe wees Caledon vir hulle. Yes, Caledon het 39. 12 of iets gewin. Ja, Caledon het vinnig hulle gewys. Hier kan nou wat kan nou laat maak as jy daar in jou kiel gat kon sit. En ek dink daar's een kneg wat sy tande sleep vir môre se wedstryd. Maar ons gaan daar kom. Ja, maar waar speel Caledon môre? Nee. Caledon, ek praat nou nie van Caledon nie. Caledon gaan Genadendal. Ja, maar kom ons praat sommer oor die Caledon-Genadendal wedstryd. Om Genadendal te speel op Genadendal is altyd 'n baie is 'n klipharde wedstryd. Is amper soos 'n derby. Ja, het is 'n derby. Dit is eintlik die derby. Want is altyd kliphard op Genadendal. Is nie 'n maklike ding om Genadendal te speel op Genadendal nie. Ja nee, ek het in die week gepraat met die manne daar op Genadendal en hulle sien uit na hierdie wedstryd. Al heel jaar. En hulle sê reguit Caledon, daar is die manier hoe Caledon môre wen. Nee, ek sê nie so nie. So moet nou die Caledon supporters moet nie weekom sê, ek het gesê, is een feitie. Ja, ons moet buiten sitte, as paard van Caledon. Ek sê maar net, wat die manne daar in Genadendal sê, hulle sê, Caledon gaan nie môre op Genadendal wen nie. Ek het my bedenkinge. Ek is baie eerlik. So kyk waarna toe Caledon beweeg, wat hulle nie vooruitsig sien, kan ek nie sien. Dat gaan kliphard is, maar ek kan nie sien. Dat gaan een van die grootste skokke of verrassings. Ek kan nie sien dat Genadendal vir Caledon oor gaat insit. Ja, op Genadendal, eerlik waar. Ek dink Caledon se momentum, hulle het nou goeie momentum. En daai momentum, dink ek, sal hulle deerdra in die wedstryd teen Genadendal. Ja, maar soos ek sê, ook rugbybal is, hy sê rond. Ja, hy is 'n bouse eier. Ja, en dan beweeg ons daar so, verlede week, pastoor sê, hy was gehop. Die man het vir my geinbox in die week. Ja, hy man is bitter ongelukkig verstaan, hy praat van 3-3, ek weet nie, jong. Hy sê, 3-3 nie gegee. Hoe? Nee, jong. Dis een van die mans goed. Hy sê, Rob, skier, maar so is dit maar my nou. Sorry pastoor, dis maar seker maar deel van die game. Ons was die daar gewees, so ons weet nie, ons kan nie sê nie, ons kan maar net dink verstaan wat pastoor dink. Maar pastoor speel nou môre juist in die Elvisie. Jo. En dit gaan 'n groot wees, want pastoor sê hy moet, hy gaan kom vir ja, Elvisie. Hy sê as hy nou op wedstrijd is wat hy wil wen. As hy nou, hy wil die snoek of hy vis wil, hy droog morgen daar so op gevees, al is hy gevier nat. Pastor het vir ons mooi laat verstaan vir ons twee, hoekom hy uitsien na die wedstrijd. Hy sê die 8ste man of iemand het 'n kaart gekry, die senior spelers het van die vorige het klaargemaak,
hy sê, daar is te veel krake. So hy is op sy knieën biddend dat sy plan in plek val. So, morgen. So paas te maak om klaar om vir Elvisa nie 50 te gee nie, maar sommer 100. Paas, paas te. Ja nee, ons hoop regtig waar dat jy morgen, dat jy hulle goed sal doen daarso op refuse in die end. En jylle posiesie verstewig. Ek dink jylle is redelijk veilig weg van die rooi zone af. Maar wees vir die manne daar so, van die rivier sonde end, wees vir hulle dat, al is het na die rivier, dat gebed krachtig. Dat jylle gaan hy visse uitdroog. Ja, maar wat kom daar so na jylle toe? Ek wil ook dit voorspoed toewens vir Elvis jylle. Van weer eens het die geskiedenis om bekeer al, tweede ronde, soos verlede jaar, soos die jaar voor die, het klein moet half een bykie van afdraankurve, as het kom in die tweede ronde van die seizoen. En ook vir hulle voorspoed, dat hulle nie weer eens in die afwaartse kurve val. Maar jy sien, coach, en dit is sommer een boodskap vir al die clubs, die daar, of die tyd is voorbij, dat jy met huiskinders net wil speel. Ek sê dit eerlijk, jy is geluk, een klip, van die klips wat nog met huiskinders kan speel en goed doen, is seker maar bevoor reg. Maar as jy regtig waar wil competerend wees in hierdie game, vir al in die Overberg, sal jy maar vir jou goeie voorrij moet kry, want dit is waar alles begin. En Kleinmond sukkel, ek weet, hulle sukkel verstaan, voor. So as jy nie vir jou goeie voorrye gaan kry nie, gaan jy sukkel en die ouens gaan vir jou opeet, meneer. Hulle gaan vir jou opeet. Ja, die ding is ook, wat ek wil sê om sit, is dat natuurlijk, dat Kleinmond, nee, kom ek sê so, ja, dat iemand op sociale media gesê, jy is aan plaasman, Randall Moses, aan plaasje gesê, dat what's the space, volgende jaar, sal hy net met jou huiskinder speel. What's the space? So die klip gaat al plaatjes in manne koko. Ek weet nie wat die man Abie bedoel het, die man. Toe denk ek myself, dit baat hier, jy sê dit vir Rendelie. Kijk rond in die Oeverbeer. Kijk wie speel moet wat. Dan moet vir al die spanne basis sê. Vir 90% van die klips moet jy sê, die ding. Die spel het gegroei. Die spel het geëvolve in een kracht situasie waar kracht tegen kracht wil speel en jy wil soveel as moontlik kracht kry om nie kracht af te gee nie. Ja. In wedstryde. Wat Grabouw gespeel, teen wie het hulle gespeel? Hulle het gewen, hulle het teen Black Leaves denk ek gewen, hulle 30-0 gewen. Ok, so hulle is ook al weer op die windpad, maar hulle is mis môre een losloekie. Ek dink Grabouw het een losloekie. Ek dink hulle het een losloekie, ja. Ja, coach, is hy enig iets anders wat jy nog wil praat oor die manne hier so in die Overberg? In die Overberg is het altyd vir my, is een eer vir ons om sit, om in die Overberg natuurlijk te wees. Want die rugby hier so is en so, ek kijk nou Saterdag. Saterdag was af mens op Bredasdo, op die glaskastel. En ons het gestream. Ek wil ook al jy het dat gesê het. Die kwaliteit van streaming van Stoomsam met Oom is fantastisch. Ek wil vir die technische span sê, die commentators, vir McNeil wat weer deel was van die manne, vir Brian Pedro, Coach B, en allemaal die manne, die technische span wil ek eindelijk my hoed afhaal vir hulle, want onder die omstandighede, met die wind, kijk die wind was so sterk, om sit. As jy die bol spale toe skop, en jy staan vlak voor die pale, dan val die bol achter jou. Ja, nee, weet coach, ek wil, ons probeer maar hier so by Stoomsam met Oom om sit, ons vat maar lang, nee, maar ons doen maar goeie beplanning en ons probeer maar die beste mense ja. Kry verstaan, aan die einde van die dag om 'n goeie product daar buiten kan sit. So ja, ons wil vir julle uitnooi, nie net rugby nie, trouwens, begrafnisse, verlovings, kom praat met ons, kerkdienste, ons is hier, om vir julle te help. Maar coach, voordat ons afsluit, ons moet hier oor praat. Ek wil regtig waar vir Kam. En vir jy wat jy weet, wat is Kam, dit is
Kaapagulus munisipaliteit. Yes. Ek wil my hoed afhaal vir hulle, want hulle was die hoofborg by hierdie geleentheid. Yes. En die mens in so min, hoe dat munisipaliteit die regte betrokke raak, maar wat hulle gedoen het, die oggend het hulle die het hulle 'n program gehad vir gender-based violence. Yes, yes. En ons weet, nee, in die verlede was daar geweldige brutale moorde wat plaasgevind het teen vroumense. Mm. En hierdie munisipaliteit het hierdie jaar gesê nee, ons wil dit verder vat. Ons wil sport deel maak. Correct. Ons wil sport deel maak om te kyk verstaan, want ek dink hulle verstaan die beginsel dat sport verstaan is die gom wat gemeenskap by mekaar uitbring. En hulle het 'n heel dag program gehad. Correct. In terme van gender-based violence. Ja. Violence. En ons wil regtig waar vir hierdie munisipaliteit, ek wil my hoed afhaal vir die raad wat vir bestuur ondersteun in hierdie ding ten opsigte van vir juist in die maand van Augustus en toe hulle mos gespeel vir 'n beker en daar Safkol wragtig daai beker ook gewen. Soos Rendel Moses sê, hy weet nie waar gaat al hulle beker staan nie, maar right, weer eens van Verkam baie geluk. En dan kom hy sonder om nou baie daaroor te praat. Wat 'n tragiese gebeurtenis, verstaan jy, wat juist in Vroue Maand ook gebeur het, verstaan. En ons harte gaan regtig uit, verstaan, na die gemeenskap hierso op Caledon, die moeder, verstaan, van hierdie pragtige dogter wat op 'n brutale wyse aan haar dood gekom het. Ons harte gaan uit en my gebed is regtig waar dat hierdie siek samelewing waarin ons lewe, waar ons nie respek het vir mekaar se lewe nie, en besonder vir vrouens. Jy weet, coach, ek het net dog, meisiekinders, en ek verstaan het seker baie beter om respek te hê vir 'n vrou. Ons as manne moet regtig waar beginne kyk, verstaan jy, om 'n bietjie meer respek te toon vir vroue. Maar ek moet ook aan die ander kant sê, ek het familielede wat ek weet, verstaan jy, wat geabuse word deur manne, deur vrouens. Mm. So die ding sny beide kante. Hy sny beide kante en ek is eerlik waar, ek ken daai al twee kante. Yes. Maar sonder om te veel uit te brei, verstaan oor dit, verstaan, wil ons net ons harte gaan uit vir die van stoom saam met oom sit se kant af vir daai familie. Dis iets wat ek wil gesê het om sit dat daar was baie mense ook sat terug op die veld. Maar die atmosfeer, die samehorigheid, die algehele vibe op die veld was net baie nice. Ja. En dit is waaroor dit gaan. Ek dink dat ons mekaar respekteer, dat ons ons verskille respekteer en ook dat ons respekvol met mekaar kan verkeer. Ja, nee, great. Dankie, coach. Hey, jong, ons het alweer aan die einde gekom van nog 'n uitsending. Van my kant af, goeienag. Ja, van my kant af wil ek sê, vat het easy, bro. Coach, hy is uit. Hoeveel minuut was die? Ek weet, as het ek weet, as het een bykie